So lekker om te leer, saam met Clara Klits, met haar bloedrooi fiets. Clara Klits, met haar bloedrooi fiets. 55 woorde. Een vir os. 2 oes. Wanneer daar 2 oes of os langs mekaar staan, is die klankie oe. L, oe, p, loop. S, oe, s, soos. Oe, p, oop. Oe, oom. Oe, g, hoog. R, oe, t, groot. S, oe, g, soog. S, k, oe, t, skoot. R, oe, k, rook. S, t, oe, k, stook. K, oe, k, kook. B, oe, t, boot. F, l, oe, t, vloot. Julle kom so mooi reg. Gaan julle die volgendes alleen probeer? Ja, hier gaan ons.
Ek het nooit geweet, dis so lekker om te leer saam met Clara